Ok, het julle gehoor wat sê hy? Ok, ok, so, vanaand se lesie gaan oor, hoe hoor ek God se stem? So, ek onthou kort, nadat ek tot bekering gekom het in 2008, was hierdie een van die eerste goed wat ek baie nuuskierig oor was, en ek wou amper onmiddellik weet, hoe hoor ek dit? So, as ek nou terugkyk na die tyd, dan besef ek, dis die Here wat jou lei, want hoe sal jy nou weet, as jy nou net tot bekering gekom het, ek moet God se stem kan hoor. Mens weet het nie, so, dit wys jy net weer eens, dat die Here sê, die goeie werk wat hy in jou begin het, sal hy voltooi. So, baie keer is ons gestres, ek het nie genoeg geloof nie, of ek bid nie genoeg nie, of ek lees nie genoeg Bybel nie, of ek is nie heilig genoeg nie, of wat ook al die tekortkominge wat die Bybel ons kon wys maak, ons nie het, jy weet, ons het. God is in beheer, en weet julle wat, al wat ons moet doen is, sit net jou hand in God se hand, en rus in die wete dat He's got you. Hy sal jou lei, hy sal jou leer, hy sal alles vir jou doen wat jy moet weet om die pad saam met hom te kan stap, tot die einde toe. Jy moet net luister en doen. So, baie van ons luister, maar ons is nie gehoorsaam nie, of baie van ons wil nie luister nie, want ons wil nie gehoorsaam wees nie, of wat ook al jou rede is, hoekom jy nie wil luister nie, of nie kan hoor nie, wat ook al die rede is. Maar maak dit een van jou prioriteite, as jy nog nie God se stem kan hoor nie, om sy stem te hoor. En ek weet nie of, ek kan nie onthou of dit in vanaandse skrifte is nie, maar as daar een skrif is wat ek kan uitsonder vanaand, dan is dit hierdie ene. Die Here sê, soek my, as jy my met jou hele hart soek, dan sal jy my vind. Ek hou nou nie aan nie, dit staan nie precies so nie, maar dit kom daarop neer. As jy regtig die Here se aangesig soek, en jy soek dit in deur Bybel te lees en te bid, dan sal jy sy aangesig vind, hy sal jou nie teleerstel nie. So maak dit jou nommer 1 prioriteit in die lewe. Soek eers die koninkryk van God, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Kijk, so kom ons deel geraai skrifte uit, hier sien nie 2-2 is vanavond nie, so, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, Vera, ons begin sommer by jou. 1 Samuel 3 vers 1 tot 10. Pastor Jock, Rigters 6 vers 17 tot 22. Jessica, as jy reg verlees. Yes, ok. Ok, 1 Konings 19 vers 12. Jock, is jy reg om te lees? Yes, ja, verstoot. Romeine 8 vers 16. Romeine 8 vers 16. Dan Marianne, Handelinge 10 vers 19. En lees sommer vir my Titus 1 vers 2 ook. En dan Tianda, Handelinge 2 vers 17 en Habakuk 2 vers 1 tot 3. Habakuk 2 vers 1 tot 3. Ja, en dis dit. Ok. Ok, so Vera, ek wil hê, jy moet vir ons begin deur eers jou skrif te lees. In Samuel 3 vers vanaf 1 tot 10. Die gesig van Samuel en die seun Samuel het die Here gedien met Eli en die woord van die Here was skaars in die dag. Gesigte was daar nie baie nie. In die tyd dan terwyl Eli op sy plek lê en slaap, sy oë al begin swak word het, Sam hy nie kon sien nie. Toe die lamp van God nog nie dood gegaan het, het Samuel lê en slaap in die tempel van die Here, waar die ark van God was, en die Here na Samuel geroep en hy het geantwoord, hier is ek. Daarop loop hy na Eli en sê, hier is ek, want u het my geroep, maar hy antwoord, ek het nie geroep nie, gaan slaap maar weer, en hy het geloop en gaan lê. Verder het die Here Samuel weer geroep,
Samuel het opgestaan en naar Eli gegaan en gesê, hier is ek, want ik my geroep, maar hy antwoord, ek het die geroep nie, my seun, gaan slaap maar weer. Maar Samuel het die Here nog nie geken nie, en ook was die woord van die Here nog nie aan hom geopenbaar nie. En die Here het Samuel weer geroep vir die derde maal, en hy het opgestaan en naar Eli gegaan en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Toe merk Eli dat die Here die seun geroep het. Daarom het Eli vir Samuel gesê, gaan lê, en as hy jou roep, moet jy antwoord, spreek Here, want die knegt hoor. Toe het Samuel geloop en op sy plek gaan lê. Toe het die Here gekom en gaan staan en geroep, soos die vorige keer, Samuel, Samuel, en Samuel het geantwoord, spreek, want ek knegt hoor. Dankie, Lera. Dit is vir my so een mooie skrif, nee, want dit is typisch hoe ons mense is. Ons dink altyd, ons verbeel ons dinge, en dan kom die Here, en wat vir my uitstaan in hierdie vers ook is, hy kom drie keer, wat hy vir Samuel roep, en julle ken nou gesagte, of ek weet nie eintlik of dit 'n gesagte nie, sê ding, kom ons sê dit is 'n sê ding, nee, wat sê, ek weet dat ek weet dat ek weet, nee, so as jy iets weet dat jy weet dat jy weet, dan weet jy, dit is regtig so, so het die Here ook gekom, en hy drie keer, wat hy Samuel geroep het, so hy het seker gemaak, dat na die derde keer het, Eli toe nou van vertel, dis God wat jy roep, so die Here maak seker, dat Samuel weet, hoe klink sy stem, en so doende het Samuel toe nou gesê, praat Here, jy diensknegt luister, so die Here is so getrou, as jy dit al die eerste keer gemis het, dan kom hy weer een tweede keer, en een derde keer, en totdat jy weet, hoe dit klink, hoe God sy stem klink, dan weet jy, okay, van hier af kan jy nou aangaan, as jy weet het hoor, in die toekomst, dan weet jy, okay, dit is nou God wat met my praat, en dan moet jy luister, nee? Gideon het 'n fisiese openbaring van God gehad en hy het nog steeds gewonder wat hy gehoor het en dit vir 'n teken gevra om dit te bevestig. Ook nie net een keer nie, maar drie keer. So daar kom die mense twyfelagtigheid alweer en hy soek drie verskillende wat is die woord wat ek nou soek, bevestiging. Pastor Jock, lees vir ons jou skrif. Ons kan jy nie hoor nie, haal af jou mute. Dit kan werk, ja, daar is hy. Ok, alright, Gideon praat met God in vers 17, hy sê, en hy antwoord hom, as ek dan guns in u oog gevind het, doen vir my een teken, dat het u is wat met my spreek. Verwyder u toch nie hier vandaan, voordat ek by u kom, en my gawe uitbring en voor u neersit nie. Hy sê toe, ek sal bly totdat jy terugkom. Toe het Gideon ingegaan en 'n bokkie berei, en van 'n eva meel ongesuurde koeke, die vleis het hy in 'n mandjie gesit en die saus in 'n pot gegooi, en hy het dit na hom uitgebring onder die terpentynboom en dit naby neergesit. Maar die engel van God het vir hom gesê, neem die vleis en die ongesuurde koeke, en sit het op hierdie rots neer, en gooi die saus daaroor uit, en hy het so gedoen. Daarop steek die engel van die Here die punt van die staf wat in sy hand was uit, en raak die vleis en die ongesuurde koeke aan. Toe gaan daar vuur op uit die rots, en verteer die vleis en die ongesuurde koeke. Intussen het die engel van die Here verdwyn uit sy oë. Toe Gideon bemerk dat dit die engel van die Here was, sê Gideon, ag Here, Here, want ek het die engel van die Here gesien van aangesig tot aangesig. Okay. So daarso het Gideon self 'n openbaring van die Here gehad, maar nog steeds het hy dit nie herken nie. En vra hy ook vir 'n teken. So dit is okay, jy hoef nie sleg te voel as jy nie die eerste keer verstaan of nie glo of nou nie of dink dalk baie keer dan dink jy het 'n ooraktiewe verbeelding. So dis okay, dit is net soos wat jy toe jy op school was en iets nie verstaan het nie, so kan jy vir die Here sê, Here, ek is nou nie seker nie, het ek nou reg gehoor, of verbeel ek myself, of wat ook al. So, maar die belangrikste deel is, dat jy met die Here praat, en jy moet seker maak, hoe sy stem klink. Psalm 46 vers 11 sê vir ons, uit die, ek kan nie nou wat sy vertaling is daar nie,
laat staan en weet dat ek God is. Die King James Bible beskryf dit vir my baie mooi. Hy sê, be still and know that I am God. Elia het dit in 1 Konings, wat Jessica nou vir ons gaan lees, beskryf as die fluistering of die gesuis van 'n sagte koelte. The sound of a gentle blowing, volgens die Amplify, a still small voice, volgens die King James Version, and the sound of low whisper, volgens die English Standard Version. Jessica, lees gaan vir ons jou net. Alright. En na die aardbewing, 'n vuur, en die vuur was die Here nie, en na die vuur, die gesuis van 'n sagte koelte. Lees ek gaan weer die laaste gedeelte asseblief, ek gaan nou nie mooi gehoor nie. Ok. Gaan ons van vooraf lees. En na die aardbewing, 'n vuur, in die vuur was die Here nie, en na die vuur, die gesuis van 'n sagte koelte. Ok, dankie. Ja, in die gesuis van 'n sagte koelte, of stil, partykeer van die vertaling sê stilte ook. So, weet julle wat, baie keer verwag ons hierdie groot wonderwerk van die Here, dat hy nou hier uit die hemel uit met ons gaan praat, en weet, dat jy fisies om hoor, of dat daar een of ander magtige, kragtige wonderwerk gaan gebeur, en die Here gaan met ons praat. En weet jy wat, hy is hier in die stil small voice is hy. So, dis hier, dis gewoonlik hier binnenkant in jou gedagtes, meeste van die tyd, maar dit hang ook af van persoon tot persoon, maar God het ons gemaak met 'n koneksie binnen in ons wat konnekteer met die Here. So, ons gaan dan 'n bietjie meer in detail daarna kyk. Maar dit is in die sagte aandwind, is al ook 'n vertaling wat het so verduidelik, en is hy still small voice. So, om dit te kan hoor, moet ons stil word vir die Here. So, dis ook om het sê, be still and know that I'm God. Ons is so besig elke dag en ons gejaag na geld om te kan sorg vir elke dag, want ons moet eet en ons moet bad en ons moet krag hê en al die dinge, en ons kom nie by die Here uit nie, ons raak nie stil vir die Here nie, dan kan ons nie sy stem hoor nie. Die Here wil hê, ons moet by hom gaan stil sit en tyd maak vir hom, sodat ons sy stem kan hoor, want hy sê vir jou, en groter dinge as wat ek gedoen het, sal jy doen. Hy wil ons leer al die geheimenisse van die skrif, maar ons maak nie tyd om by hom te gaan stil raak en te hoor, wat is al die geheime nie. Ons sal eerder gou iemand bel en sê, ek het nou hierdie probleem, wat moet ek doen? Ek weet nie wat om te doen nie. En ek sê nie, dis verkeerd nie, want partykeer, ons het mense ook nodig, maar weet jy wat, gaan heel eers na die Here toe. En ek kan jou weet, die Here gaan jou nie teleerstel nie. Agterna gaan jy met mense daaroor kan praat, maar dan gaan jy al klaar antwoord hê van hoe die Here vir jou uitkoms gee. Ok, ons gaan aan. Wanneer ons luister na God se stem, hoe kan ons weet dat dit hy is wat praat? Eerstens, ons het iets wat Samuel en Gideon nie gehad het nie. Ons het die volledige Bybel, die geïnspireerde woord van God, wat ons kan lees, bestudeer en oordink. Volgens 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17. Wanneer ons 'n vraag het oor enige onderwerp, of wanneer ons 'n besluit moet neem, moet ons eers gaan kyk wat sê die Bybel daaroor. God sal ons nooit lei in 'n rigting wat in teenstelling met sy beloftes was nie, of is nie, excuse, of in teenstelling met sy woord nie. Ek het al baie keer, ek weet nie van julle nie, so daaroor gedink, as jy gaan dink, die mense van die Bybel, of as jy 'n bietjie 'n vergelyking gaan maak, baie van hulle het byvoorbeeld net een keer in hulle hele leeftyd die Here se stem gehoor, en hulle het nie die Bybel gehad soos ons nie. So, hoe gelukkig is ek en jy nie wat gereeld God se stem hoor, wat die Heilige Gees in ons het, wat ons lei, wat ons leer, wat daai mense nie gehad het nie. So, kan jy dink groot moes hulle geloof gewees het om hulle staande te hou, en hulle het nie gehad wat ons gehad het nie. So, ons is regtig so bevoorreg om te hê wat ons het, ja, en ons kan net nie genoeg vir die Here sê dankie vir daai groot voorreg nie, en tog skep ons dit so baie af. So, ja, kom ons fokus al op om meer tyd om die Here deur te bring, om sodoende sy stem te kan hoor. Tweedens, om God se stem te kan hoor, moet ons dit kan erken. Jesus sê, my skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my. Die wat God se stem hoor, is die wat aan hom behoort. Die wat gered is, verlos deur te glo in Jesus Christus. Hierdie is die skape wat hoor en sy stem herken, want hulle ken hom as hulle herder en hulle ken sy stem. Om God se stem te hoor, moet ons aan hom behoort.
Met andere woorden, ons moet op een punt gekomen het, waar ons ons hart vir die Here gegee het. So, nie gelovig is, gaan nie die Here se stem hoor, soos wat ons dit hoor nie. Dit is so wel dat die Here wil nie hê dat enige iemand verlore moet gaan nie, so die Here sal met ongelowiges ook praat, maar die mense, hulle besef nie, dit is die Here wat met hulle praat nie, so hy sal bijvoorbeeld met hulle praat, deur hulle gewete, of deur ander mense, of hoe ook al, maar hulle weet nie noodwendig, dit is die Here wat dan met hulle praat nie. Want, hoekom ek dit sê, as jy gaan terugdink, oor hoe dit gekom het, dat jy jou hart vir die Here gegee het, alkeen van ons getuienisse gaan seker verskil, maar dan sal jy agterkom, dat dit was God wat jou gelei het daartoe, dis God wat dit in jou gewete, of waar ook al jy dit nou wil gehoor het, gesê het, denk jy nie, jy moet jou hart vir die Here gegee nie, so, maar ja, om een verhouding met die Here te hê en so sy stem te hoor, dis een voorreg wat net aan gelowiges behoort. Derdens, ons hoor God, ons hoor sy stem wanneer ons tyd maak vir gebed. Omdat jy het ons gebed gedoen het, het ek gesê, dis nie net 'n eenrigting gesprek waar jy nou al jou klagtes en al jou begeertes en al jou needs en wants en alles nou vir die Here neerlê nie. Ons praat en ons luister. Ons praat en ons luister. Dit is 'n tweerigting gesprek, nie? Hoe meer tyd ons spandeer met God en sy woord, hoe makliker is dit om sy stem te herken en die rigting wat hy in ons lewens gee. En hier is dit weer julle en dan kan het weer nie genoeg stres nie of uitdruk nie of beklemtoon nie, oorbeklemtoon nie. Dit is regtig so makkelijk soos lees jou Bybel, bid elke dag. Ek weet, daar's van julle wat seker al verskriklik geïrriteerd raak met my, omdat ek het so indrul in julle in. Maar weet julle wat, dit is die geheim. Dit is al hoe jy nader aan God kom. Jy moet tyd maak vir die Here. En weet julle wat, die duivel maak het vir ons moeilik. Want nou denk jy, ach, ek sien dis nie. Dit help nie. Ek gaan dit nie doen nie, dis boring. Wat moet ek lees? Dit is die goed wat ons vir onsself sê. Ek lê dit vir die TV en kyk 'n fliek, ek hoef niks te konsentreer nie, wat ook al het is wat jy vir jouself sê. Maar weet jy wat begin het? Al begin jy net deur 5 minute 'n dag saam met die Here te spandeer. Soos wat jy, as jy dit regkry om 'n hele week lank, elke dag 5 minute saam met die Here te spandeer, deur, kom ons sê, jy lees Bybel en bid in daai 5 minute, dis ok. Ek wil net hê jy moet daai disipline handhaaf deur dit elke dag te doen. Naarmate soos wat jy die Bybel lees en bid, raak jy bewus van God se teenwoordigheid. So jy kry so lekker gevoel hier in jou binneste. Dit is so, ek beskryf dit as so warm gevoel wat jy kry hier in jou hart, nê? Partykeer is dit hier in jou maag ook, maar dit is meestal in jou hart. En dan wil jy net nog meer hê. Dit trek jou dat jy nog meer tyd saam met die Here wil spandeer en sodoende begin die Here gee vir jou idees eintlik. Hy sê vir jou, gaan lees meer oor dit, gaan lees meer oor dat, en dan prikkel dit jou nuuskierigheid, en sodoende begin jy al hoe langer en langer Bybel lees. En as jy weer kry, as jy kyk, dan sê jy partykeer, gaan jy tot 2-3 ure, sonder dat jy dit eers agterkom, soos wat jou nuuskierigheid nou geprikkel was, en jy nou begin nalees oor 'n sekere onderwerp, dan gaan die tyd vinnig verby, dan is dit nie meer straf nie. Maar ons kies altyd eerder ander goed, of lekkerder goed, volgens ons, maar ons moet vir ons stel om eerst die Here te kies. So, lees jou Bybel, bid elke dag. Maak 'n punt daarvan. Ok. Waar is ons nou? Werkers by 'n bank byvoorbeeld word geleer om vals note te kan uitken deur geldige note baie goed te bestudeer en dis is dit vir hulle maklik om onderskeid te kan tref. So, net so moet ons maklik God se stem kan hoor. So, 'n kassier kan baie gou agterkom. Hulle hou mos daai noot so onder die lig of party van hulle hou net so in die lig op. So hulle weet presies hoe lyk 'n vervalste noot en so weet ons as kinders van die Here presies hoe klink God se stem. So jy moet nie twyfel nie, jy moet weet dat jy weet dat jy weet. Ons moet ook God se woord so goed ken dat wanneer hy met ons praat of aan ons leiding gee dat ons weet dit is van God. Deur die gebruik van die skrif se waarheid sal ons leer hoe om God se stem te kan herken. En ek wil jou eindelijk uitdaag met die volgende. Dink vir jouself, as die regering môre moet kom, kom ons hulle kom môre, en hulle kom verskeer elke Bybel wat jy het in jou besit, het sy dit nou een fisiese Bybel is, en op jou telefoon, waar ook al, hulle kom verskeer elke vorm van 'n Bybel in jou besit. Wat gaan jy gebruik om jou staande te hou? So met ander woorde, wat van die Bybel ken jy so goed dat jy dit kan memories, dat jy dit kan vir my terugsê, dat jy dit kan quoteer? En daar is nogal scary, want ek meen, hoeveel skrif kan jy quoteer om te kan sê, hierdie gaan my staande hou. En net soos wat
die Here die vijand moest verslaan het in die woestijn, deur vir hom te sê, Satan, daar staan geskrywe, wat gaan jy sê vir Satan, daar staan geskrywe, ek kan nou nie onthou nie, ek het nie so gereeld Bybel gelees nie. So dit is nog een rede hoekom het so belangrijk is om je Bybel te lees. Dit is nie net omdat die regering dalk je Bybel kan kom wegvat nie, maar gebruik dit as motivering vir, dit raak in die laaste dae, dit kan gebeur enige tyd, ons weet nie, maar gebruik dit as motivering nie net vir ingeval hulle kom haal nie, maar so dat jy ammunisie het om die vijand te kan beklei daarteen, om te kan sê, Satan los van geskrywe. Okay. So, hoe hoor ek Godse stem? Okay, so hier so het ek vir jou, pas met Jacob, ek wil net weer eens, as ek raag onthou, het ek ook baie inspiratie gekry van een van jou lesings af. So, ek gee erkenning aan jou vanavond ook, want as ek raag onthou, het ek baie van dit by jou gekry. So, hier is een gecombineerde les, julle. So, oorsakelijk is daar 8 maniere hoe die Here met jou praat. So, jy moet nou maar net leer, En ek sê nie, hierdie is die 8 cast in stone nie, daar kan daar ook ander maniere ook wees. So jy moet maar net leer om te identificeer. So daar is sekere voorkeur maniere hoe die Here met jou sal praat as persoon, want elkeen van ons is anders. So weet daar die, ek neem nou net voorbeelde, nie, die Here kan ook met jou praat in prentjies, want jy associeer makkeliker met prentjies. Pastor Job, jy kan ook makkeliker associeer met een hoorbare stem. Jessica hou dalk meer van liedjies. So, Anna Jock hou dalk meer van flieks. Dalk moet jy flieks kyk of wat ook al die rede is, die Here of die manier is, die Here sal met jou praat soos wat hoe jy die maklikste kan vereensawig en weet dat jy weet dat jy weet, dit is nou God wat met jou praat. So, heel eerste praat hy met ons deur 'n innerlike getuienis. So, Jock, lees graag vir ons jou skrif. Okay, dit is my nou 8. The Spirit himself testify and confirms together with our spirit, assuring us that we believers are children of God. Okay. So met ander woorde, die skrif sê, Godse gees getuig saam met ons gees. So, baie keer dan kom die Satan en sê vir jou, ach, daar bestaan nie regtige Here nie. En dan sal die Here kom en in jou gees sal hy saam met jou kom getuig, dat maar die Here bestaan. Dit is so, dat ons twyfel, ons allemaal twyfel soms. Maar Godse gees sal saam met jou getuig. Hoe weet jy dat jy 'n kind van God is? Dis nie omdat iemand dit vir jou geprofeteer het nie, of omdat jy so voel nie, of omdat jy 'n visioen gehad het nie, maar omdat die Heilige Gees saam met jou gees getuig het. Dit is onverduidelikbaar, en jy kan dit net verduidelik as jy dit self ondervind het. Die vrug is die resultaat en die toets van die ondervinding. So jy weet self, die dag toe jy tot bekering gekom het, het daar iets in jou binneste gebeur. Elkeen weer eens van ons het dit op 'n ander manier ervaar. Kon gehuil het, tyd begin lag, party het, wat ook al jy gedoen het. Kom ons vat 'n paar voorbeelde gou. Weet daar wat het gebeur toe jy tot bekering gekom het? Wat was die oorheersende emosie wat jy ervaar het? Ek het gehuil. OK. Was dit jou, wat het jy gevoel? Ja. Ek was ook maar, ek het ook gehuil. Ek was ook baie emosioneel. OK. Was dit Jessica, en jy? Dit was een rekkie terug, maar ja, ek en my sussie was saam en dink ons het gelag en baie koud gekry. En koud gekry? En baie bly. Ok, Job. Job, wat het met jou gebeur? Wat het jy gevoel? Ek het baie verligting gevoel, soos jy weet, daar net allemaal al my probleme goed, of soos een berg van my skouer af is. Oké, dankie. Marianne, wat het jy gevoel? Emotioneel en baie bly seer. Oké, emotioneel bedoel in die hartseer of wat? Bly. Askies? Bly. Bly, oor net bly. Oké, dankie. Tianda, hoe het jy gevoel?
Ek dink het was gemaakt met die emotionele soos hartseer wat ek wel gehuil het oor het. Okay. Ja, vir my was het oor hartseer. Ek het baie gehuil en ek dink meestal jy huil, wie van julle wat nou gehuil het, jy besef wat so groot sondaar jy was en jy besef die genade wat God vir jou het deur ten spyte van wat jy gedoen het, kom hy en sê, kom na my, my kind, ek vergewe jou vir wat ek al jy gedoen het. So, en een soort van een berou, dat jy nie vroeger geluister het nie, dit is so gemengde gevoelens, en so ja, maar jylle elkeen kan vereensabig met die gevoel wat jy daai dag gehad het. So, niemand kan jou andersins wys maak wat jy ervaar het daai dag nie. Dit is een voorbeeld van God getuig saam met jou gees, en niemand kan dit van jou wegvat nie, want jy weet dat jy weet dat jy weet, jy is nou kind van die Here. Okay. So dis daai innerlijke getuienis, nie? Die innerlijke stem, jou geeste innerlijke stem wat ons die gewete noem. Hierdie stem is meer aanmatigend, pertinent en naand. Ons moet nie hierdie stem verontagstaan nie. Dit sal duidelik na vore kom wanneer ons die innerlijke getuienis ignoreer of daaraan ongehoorsaam is. Ons as gelowiges se gewete is ons grootste besitting, maar as iets naas Godse woord, gees en Jesus bloed. Dit is ook een van die maniere hoe God met ongeredde mense praat. O ja, dit is wat ek nou vir julle gesê het. Ek was raag deur ek gesê het, dit was die gewete, ek het vergeet. So ja, die Here praat met nie gelowiges deur hulle gewete. Nee? Hallo Alida. Hallo. Hoe gaan het met jou? Dankie. Mooi, is jou right? Ja, ja. Okay. So dan die derde manier hoe die Here met ons praat. Marianne, lees jy gaga vir ons? Handelinge 10 vers 19. En terwyl Petrus nadink oor die gesig, sê die Gees vir hom, daar is 3 manne wat jou soek. Okay. So die derde manier hoe die Here met ons praat is die stem van die Heilige Gees. Die stem van die Heilige Gees is amper hoorbaar met autoriteit en dringendheid. So dit is soos 'n gedagte wat jy hoor. So met my praat die Here die meeste van die tyd so. Ek hoor hom hier in my gedagtes. So en dan raak dit moeilik want jy moet nou bepaal is dit nou jy wat dit dink? Is dit nou die Here wat vir jou sê en partykeer of is dit nou die duiwel wat dit sê? So daar's altyd 3 stemme wat met jou praat, dit is of jy, of die duivel, of die Here. En die duivel is slinks, want hy sal ook baie keer met jou praat in die eerste persoon. Met ander woorde, jy sal, ja, wat ek bedoel met eerste persoon is, jy dink, ek is lelik, nee? So dit is eerste persoon, jy praat met jouself. So die duivel sal vir jou sê, ek is lelik, so dan dink jy, okay, dis ek wat dit dink, ek is lelik. So, en dis ook om hy die skrif vir ons sê, hy doen homself voor as 'n engel van die lig. So hy kom staan nie voor jou en sê vir jou, Lisa, ek is die duivel nie. Hy kom baie slinks met sy tegnieke en hy kom lief vir jou. So, maar ja, dit is dan nou ook hoe die Heilige Gees met ons praat. As ek vir jou lees nou so, dan neem my neus. So hoe weet ons, dit is dan 'n God se stem? Ons toets dit aan die woord. Hoe toets ons dit aan die woord? Ek weet nie of, ek onthou in die begin ook, toe ek preke begin luister het in die kerk, dan sê die pastore, ja, jy moet het meet aan God se woord, dan denk ek, okay, hoe doen jy dit? Gaan ek nou fisies iets gegadeer, die hele Bybel moet lees, om te kyk, is dit so, ek kon dit nooit verstaan nie. toe achterna toe kom ek achter, jy moet die Bybel kan deur, jy moet hom deurgelees het, so dat jy een achtergrond het van wat staan in die Bybel, en so doen dit, toets jy dit dan aan. So kom ons vat bijvoorbeeld een voorbeeld, en ek denk aan een voorbeeld. Kom ons van die skrif van, wat sê die hele skrif is deur die Gees geïnspireer, nie? Kom ons vat bijvoorbeeld die skrif. So nou kom een pastoor bijvoorbeeld, en hy preek van die kansel af en sê, ja, mense het die Bybel geskryf, en dit kom nie van die Here af nie. Dit is net een voorbeeld, nie? Ek glo nie, een pastoor sal dit doen nie, maar mens weet nooit. So, dan weet jy mos nou, maar dit is nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê die hele skrif is deur die Gees geïnspireer. So, dan gaan jy nou klaar weet, nie, hoor, die ouens nou besig om te jok. So, dit is ook hoe jy
vals profeet te onderskei. So jy moet die agtergrond hê van wat in die woord staan, om sodoende dit te kan meet aan die woord. En dan so, en dis hoekom dit weer belangrik is om elke dag die Bybel te lees, want jy bou jou fondasie, jy bou jou kennis, jy bou jou wapens op wat jy kan gebruik teen die vyand. So dis nog dis hoekom dit belangrik is om jou Bybel te lees. Vader ook, as ons na 'n preek geluister het, is dit ons verantwoordelikheid om dit wat ons gehoor het te meet aan die woord. Klop dit wat die persoon gepreek het met dit wat in die Bybel staan? As die uitslag en die toepassing die toets slaag, lê die verpligting dan by ons om dit te aanvaar en toe te pas in ons lewens. As dit nie slaag nie, dan moet jy dit verwerp. So, weer eens, ek het nogal so groot probleem daarmee as mense kerk toe kom sonder hulle Bybels. Want dan kom sit hulle nie in daai banke warm en kom luister wat jy vir hulle vertel of die pastoor vir hulle vertel en hulle gaan huis toe en môre vra jy vir hulle waar het pastoor gister gepreek, dan kan hulle nie onthou. Jy het 'n verantwoordelikheid. Jy moet in jou eie Bybel moet jy gaan lees. As pastoor Jacques nou daar op die kansel staan en hy lees vir ons Psalm 23, hoe gaan ek weet of dit wat hy daar lees die waarheid is? As ek het nie in my eie Bybel lees nie. Of as jy nou nie eens dit afskryf om dit self later te gaan lees, jy moet dit gaan vergelyk met wat in God se woord staan. So, en dan as die waarheid is, as dit ooreenstem, dan jy verantwoordelikheid om nie net hoorders van die woord te word nie, maar om daders van die woord te word. So dan moet jy dit prakties toepas in jou lewe. So as jy kerk toe gaan, vat jou Bybel saam en vat 'n boek saam, 'n notaboek en 'n pen. Dit is jou verantwoordelikheid, okay? Dan praat die Here. Ja. Kies, ek het vandag nog met ek het al een Sondag, so nou 'n klompie jare terug, ek vir die mense die Koran uitgelees. Jy sien. En almal het gesê amen en haleluja. Tot ek vir hulle gesê het, hoorie, ek het nie nou die Bybel uitgelees nie, ek het uit die Koran uitgelees. En toe? So, jong, nee, het hulle oma net so gerek. Sê ek, mens moet maar versigtig wees, want die duivel gebruik ook dit wat so naby is, om dit te verdraai. Weet, so, moet die waarheid ken van die woord, en dit is wat belangrik is, om dan die stem van die Here te kan luister na. Jy sien, Nadia het dit nou mooi getoets, dit was 'n mooi voorbeeld daar, en dit is precies wat gebeur, en weet jy wat, nee, ek het nou so 2 weke terug 'n ervaring gehad, waar iemand my ook aanvat oor die woord, en oor wat die woord sê, en ek hou nie daarvan om in sulke woordwisselings betrokke te raak nie, veral nie oor 'n braaivleisvuur nie, ek hoor dit, want mense wil altyd dink hulle slim, en dan weet ek vir 'n feit, of daai persoon sê ook, hy het dit nie self gaan lees in die Bybel nie, hy het dit by iemand gehoor wat 13 grade het, so dan wonder ek nou, as iemand 13 grade het, hoeveel duisend jaar het hulle studeer om 13 grade te kry? Maar nie te min, want average vat het 4 jaar om 'n graad te kry. So, ek betwyfel dit al klaar, verstaan? So, moenie in woordwisselings betrokke raak met sulke goeters nie. Gaan lees vir jouself wat sê jou Bybel. Moenie gaan op 'n ander ou se hoor sê wat hy vir jou vertel, wat sê die Bybel nie, jy moet self gaan lees, wat sê die Bybel, want wanneer jy self lees, kom daai innerlijke oortuiging, wat die Here met jou gees getuig, dat dit is die waarheid, en dan weet jy dat jy weet, dat jy weet. Ok, wat was dit nou? Ok, jou gedagtes, Godse stem in jou hart klink dikwels soos 'n vloei van spontane gedagtes, visioene, gevoelens of indrukke. Byvoorbeeld, jy ry die pad af en 'n gedagte kom by jou op om te bid vir 'n sekere persoon. Baie keer is die eerste gedagtes wat by jou opkom die Here wat met jou praat. Ek wil net gou teruggaan na daai wat jy nou ry en iemand kom in jou gedagtes op. Dit hoef nie noodwendig te wees net as jy ry nie. En ek weet dit gebeur nogals baie met my ook. Ek sal net ewe skielik my een dogter gebruik hierdie woord nogals baie. Sy sê randomly, nee. So die Here sal net randomly vir my kom of ek sal net randomly aan iemand beginne dink. En dan dink ek, dan gewoonlik dan sal ek daai persoon bel. En weet julle wat, 9 uit 10 keer as ek daai persoon bel, dan is daar iets fout. Dit het 1 keer gebeur ook, dat ek die persoon bel en hulle antwoord nie. En ek raak nou bekommerd en ek bel tot die persoon en sy vrou. Dit was ook 'n ouerig pastoor wat ek ken. En ek sê toe vir haar, ek kry nie die pastoor in die hande nie. Ek wil net hoor, ek dink verskriklik baie aan hom, is alles okay? En toe begin sy te huil. Dis sê sy, nee, alles is nie okay nie, hy is in hospitaal, dit gaan nie goed nie. En prys die Here dat jy gehoorsaam was en my gebel het, want ek het dit so nodig. So, jy wat jy mag dink is dom nie. Maar dis wat ek altyd sê, wees jy te verkeerd as ongehoorsaam. Al dink jy dis dom,
en al denk jy, jy het nie raag gehoor nie, so wat, as jy die persoon nou gebel het en gesê, hoor, ek denk aan jou, nog steeds gaan die persoon die oproep waardeer, want daarom bel jy die persoon, verstaan, so moet nie voel, dis dom, of wat ek al nie, doen het nie, dus, doen het, Nike, just do it, ok, wat ook baie keer gebeur in die geval, is wanneer jy, kom en sê, jy staan by een robot, en jy voel jy moet nie dadelijk wegkraak nie, jy moet net gaan geweer links en rechts kyk, en jy kyk, en dan kom my ou, en hy skiep die robot, dan is dit ook een manier hoe die Here jou beskerm en in jou gedagtes vir jou sê, stop, moet nie rei nie. So, luister na daai, dit is, en as jy achterkom, dit is daai stil, achter, as jy, ek hoop jy verstaan wat ek bedoel met stil. Dit is nie hierdie harde stem van wat vir jou skree, stop nie, dit is hier sagjes in jou gedagtes. Jy moet net jou ander gedagtes stil maak om het te kan hoor, want ons is so besig heel tyd om te top oor 'n ding, of te stres oor 'n ding, of gaan ek genoeg geld aan die einde van die maand, en dis ook om die Here vir ons sê, wees oor niks bezorg nie, jou gedagtes moet stil wees, so dat jy kan hoor wanneer God met jou praat, en ek bedoel nou nie daarby, jy moet niks dink nie, maar wees net attentive, dat wanneer die Here met jou praat, dat jy weet het is na hy wat met jou praat. Jy vind het ook, jy vind dat as jy net kyk, sal jy sien, in dieselfde manier waarop jy spontane gedagtes ontvang, Jesus is Immanuel, God met ons, en dit is so eenvoudig soos dit. Nog een manier hoe jy dit kan toets, baie keer het jy, kom ons sê jy hou na stilte tyd, nee, en jy het een specifieke vraag, kom ons sê oor die Bybel, wat jy nie verstaan nie. Dan vraag jy die Here daaroor. So hoe jy dit dan doen, is jy vraag jou vraag aan die Here, en dan maak jy jou oor toe, en dan focus jy net op die Here, maak jou gedagtes stil, moet dan niks dink nie, en focus net op 'n antwoord. En gewoonlik, die eerste gedagte wat dan in jou kop opkom, wat nou relevant is tot jou vraag, sal die Here se antwoord vir jou wees. So, jy moet net gaan oefen, en jy sal verbaas wees oor hoe die Here jou antwoord so. En dan moet jy dit neerskryf. Ek dink amper, ons praat nou daarvan by die journaal. Ja. So, dan moet jy dit neerskryf, want dit is ook hoe die Here met jou praat. Okay. Dan praat die Here baie met jou deur sy woord, so dit is nog een rede hoekom jy elke dag jou Bybel moet lees, want die Here praat baie met ons deur sy woord, en daar gee hy vir jou riglyne oor wat jy mag doen en nie mag doen nie, so as jy nie seker is of jy al ooit die Here se stem gehoor het nie, as jy ooit 'n versie gelees het in die Bybel en jy het hartseer geraak toe jy dit gelees het, of jy het skuldig gevoel toe jy dit gelees het, dan kan jy maar weet, dit was die Here wat met jou gepraat het. Dis wanneer jy die Bybel lees en so warm gevoel kry in jou binneste, of jy ervaar dalk dat jy nie meer 'n spesifieke ding wil doen nie. Byvoorbeeld, kom ons sê, jy lees dat jy mag nie skinder nie, nie? Volgens Spreuke 10 vers 18, en jy ervaar 'n gevoel dat jy nie meer wil skinder nie, dan is daai die Here wat vir jou sê, dink jy nie, jy moet maar ophou skinder nie. En onthou, ons is allemaal is hier om die Here te wil behaag. Net soos wat 'n kind sy ouer wil behaag, so wil ons die Here behaag. Ons wil in alles goed doen. Ons wil in alles die Here gelukkig maak. Ons wil in alles gehoorsaam wees. So, wanneer die Here jou dan oortuig van dit, dan voel jy, ek wil dit mee doen. Dan bid jy na die tyd dan nou. En dit is ook, baie mense vra my, wat bid ek? As jy Bybel lees, gaan jy weet wat om te bid. Want nou lees jy, jy moet nie meer skinder nie. Dan bid jy, Here help my asseblief, dat ek nie meer moet skinder nie. Sit 'n wag voor my mond, help my nou meer. En so bid jy dan die woord. Dit is ook die Here wat op 'n liefdevolle manier dan vir jou sê, jy moet op as kinder. So, die Here sal jou nooit, hy sal nooit hard met jou praat nie. Baie keer sal hy hard met jou praat, maar wat ek eintlik bedoel is, hy sal nie, hoe kan ek het sê, ek gaan nou kyk na jou vraag, Jock. Hy sal nie beskuldigend met jou praat, die duivel is geneig om vir jou te sê, ja, jy sien, jy het alweer gedoen, die Here sal nie so met jou praat nie, hy sal vir jou sê, ach, my nie waar, my kind, kom ons probeer net weer, so, jy sal sien, ek het vir julle op die groep ook een ding, waar ekstra aanlangsel aangehaag, wat sê, 10 maniere om te onderskei tussen die oortuiging van die Heilige Gees en die veroordeling van die duivel. So, God sal bijvoorbeeld spesifiek wees, die duivel is nie spesifiek nie. Dan, die Here is bemoedigend, hy vergeet die verlede, dit trek jou na God toe, dit
wend die woord positief aan, dit trek jou in gemeenskap in, en dit geef jou feite van die Bijbel, en dit disciplineer jou sagkens. Daar is die woord wat ek nou gesoek het, dis sagkens, waar die vijand jou destructief sal aanval, nie, hy is so judgerig, en hy sê, dit is so hard en lelik, nie, en die Here verseker jou dan ook. Die duivel sal gewoonlik met die stemtoon beskuldigend en knaand wees, hy vraag in algemeen, hy ontmoedig jou, hy onthou jy altyd die verlede, hy sal jy altyd kom herinner aan wat jy gister en eergister en laas jaar en 10 jaar terug gedoen het. En dan verwerp deur valse waarheid. Hy verbloem homself as 'n gesand van heiligheid, so hy skep die gevoel dat God jou verwerp het en as onheilig beskou, maar dit is nie die waarheid nie, nie. En dan wend hy die woord negatief aan, hy isoleer jou, en hierdie is een van die belangrikste goed wat jy moet nie doen nie. Ek weet daar's tye wat ons allemaal net 'n bietjie spasie nodig het en tyd alleen nodig het om dinge vir jouself uit te sorteer en jy wil net 'n bietjie wegkom van alles en allemaal af. Maar moet jy nie, as jy depressief is, moet jy nie self te lank isoleer nie, want daar gaan die vyand vir jou kom vernietig, want dan gaan hy vir jou gedagtes gee wat jy nie moet hê nie. So waak teen om jouself te isoleer. Reik eerder uit na mense toe wat jou kan help, wat jou kan oplig, wat jou kan die waarheid uit help wys, want ons denke is 'n lelike ding, jy kan, as het negatiewe denke is, kan het jou vernietig. Okay, so waak teen isoleer, en Satan kom, val jou ook maar altyd aan met jou emosies, so hy bring vir jou negatiewe emosies, en maak jou wys, jy is nie goed genoeg nie, en so voort. En dan val het jou destructief aan, en hy beskuldig jou. Nou, die skrif sê vir ons, he's the accuser of the brethren, nee? So hy sê die heel dag daar by die Here en sê, kyk wat het Weda nou weer gedoen, kyk wat het Pastor Jaap nou weer gedoen, kyk wat het Jessica gedoen, en so klaai ons die hele dag aan. So ek dink ook net, die Here sê, ach, was jy nou al klaar? Nee, ga net wak. So ja, daar is, gaan lees asseblief mooi daardeur, so dat jy kan onderskei, wanneer is het God, en wanneer is het Satan wat met jou praat. Ek moet net gaan kyk, Jaap het 'n vraag gevra. Jaap, ek is nou nie seker wat jy bedoel nie, is dit soos wat? Ek verstaan nie wat sy gevoel jy gevoel het nie. Okay, maar ek sal... Okay, Jock, ek sal jou WhatsApp na die tyd, okay? Okay, dan praat die Here met jou, waar is ons? Okay, God sal ons nooit lei in 'n rigting wat in teenstelling met sy woord is nie. Marihan, lees vir ons jou skrif. Marihan, kom in. Sorry. Ek lees lekker. Titus 1 vers 2. In die hoop van die ewige lewe wat God nie in die wat nie kan lieg nie, van ewigheid af beloof het. Dankie. Ek sien jy, Pastor Jacques, is altyd vergeet van die mute knoppies vanaand, nê? Goed, dan praat die Here deur ander mense. Ek koud vanaand. Nee, maar jy sien, dit is koud, nê? Dan praat, ekskuus, praat met Marian. Nee, ek wou net iets nou gesê het van klop aan die deur. Ek weet of julle radio kansel luister nie. Oom Johan het gepraat van Openbaring 3 vers 20. As hy klop aan die deur en ons herken nie sy klop en ons herken nie as hy daar staan nie, gaan ons ook dit mis. Mm. En ja. Daar gaan, en as ons vir hom oopmaak, gaan hy sal met ons feestmaal hê. Ja, net so. Hoe toevallig is dit nou, nee? Baie keer dan soos wat jy nou, toevallig het jy nou vandag daai preek ook geluist, of daai gedeelte gehoor, en nou, ja, toeval God se lig op die omstandighede. Ja, ok,
Oh, dank je, Marianne. Goed, er andere mensen of sms'en, of vandaag is het nou WhatsApps en Telegram en you name it, en e-posse. So, die Heere gebruik nog ons baie mense, nee? Omdat ons als mensen sien is geloof. Meeste mensen wil dit sien, dan sal hulle geloof. En dis ook om Hebreërs 11 vers 1 op ons sê, salig is die wat geloof, maar wat niet gesien het nie, nee? Maar dit is moeilijk. Dit is moeilijk om niet te geloven wat je niet kan zien. Nie. Maar weer eens kom getuig Godse geest saam met jou geest dat daar is een waarachtige God. En daar is een God. En hy bestaan. En dit is niet jouw overactive imagination. Nie. Die Here is rechtig daar. En jullie weet elke keer nie wat die is vanavond. Dit wat jy al is in jou leven met saam met Christus wil ek stel. Nee? Niemand kan het van jou wegvat. Jij weet dat jy weet dat jy weet. Die goed wat om ons sê die wonderwerke, of die getuienisse, of wat ook al, wat jy saam met die Here deurgemaak het, weet jy dus die waarheid. En dan weet jy ook, daar is een skrif in Psalm 3 vers 8, denk ek as ek reg kan onthou, wat sê, ek het al reeds meer vreugde by die Here gekry, as by mense in oorvloed van wijn. So, dit was my ervaring ook, en weet, ek het eers op 33 ouderdom tot bekering gekom, en toe denk ek, Jesus, wat het ek gemis my in die lewe? En in die kort rukkie wat ek nie die Here gedien het, het ek baie meer vreugde gekry as al die jare wat ek nie die Here gedien het nie. So, is regtig die moeite waard om die Here te dien. En hy gee vir jou meer as wat jy kan dink of vra. God is almagtig en alomteenwoordig en hy kan enige vorm gebruik wat hy wil en dit is wat het so opwindend maak. Hierdie is voorbeelde van mense, jy hoor jy miskienlik kom ons sê, iemand het gehoor, hulle moet vir iemand een check vat van R10.000. En dan gaan vat hulle die check vir die persoon en sê, die Here sê, ek moet hierdie vir jou bring. Dit is nou net een voorbeeld, nee. En dan sal die persoon begin huil en sê, yes, jy weet, sal nou nie weet nie, maar ek het nou hiervoor gebid en die Here dit nou, dan het hy die gebed beantwoord deur jou bijvoorbeeld te gebruik. En daar is een awesome gevoel as die Here jou fysisk gebruik het en iemand anders is een gebed, daar is geen gevoel wat daarby kom nie, dit is soos een haai op, ek weet nie wat sy draak nie, want dit is so lekker dan om te weet, eerstens, jy het reg gehoor, tweedens, jy het een verskil in iemand anders se lewe gemaakt, en derdens, groei die persoon in wie se lewe jy dan nou een verskil gemaakt het, deur dat die Here jou gebruik het, die persoon se geloof groei, en hy begin dan groter en meer dinge van die Here verwag of vra. Ons moet onszelf net inoefen om sensitief te raak vir die manier waarop hy met ons communiceert. So, dis nie te sê, as die Here hoofsaaklik met jou communiceert en jou gedagte is, dat hy net so met jou communiceert nie. Hy kan nog steeds op enige manier met jou praat. Jy moet net sensitief wees om te luister hoe hy met jou praat. Alida, wil jy iets vraag? Ek wil net vir iets interessants vertel nou, hoe die Here werk. Het is bietjie komies hierdie ene. Daar was een vrou gewees en hulle het nie kos gehad, maar sy het in een woonstelblok geblei. En sy het nie kos gehad nie. En sy het gebid vir die Here asseblief, sy is so lus vir 'n stuk hoender. Nee. En sy het amen gesê in die hele story. Volgende oomblik toe kom daar 'n kat ingespring, want sy ken nie die kat nie. Toe kom daar een kat en met een hele groot gaar hoender in sy bek, nee. Yes. Ja, prys die Here, hy het my gebed gehoor, as hy nou hoender nog ons gaar hoor. En sy kan nie verstaan, man, hulle in die kat, los die hoender, die kat draai om en die kat is daar uit by die deur of by die venster, nee. Maar hulle toch wel, okay, hulle het gebed, nou het hulle hierdie hoender gekry, hulle het hierdie hoender. Hulle rek daarna, ek weet nie wat gebeur nie, is ergens in die lift of somewhere sê, vrou, jy is like, sy verstaan nie wat gaan aan, en sy het weer die groot hoender gaar gemaakt, dus sy weer kyk, dis die hoender gaan. So, ja, as mens nou bid, ja, ek is so lus vir 'n stuk hoender, nee, geloof my, jy kan 'n hoender kry. Jy sien, so die Here gebruik tot die diere om ons gebed te beantwoord.
So daai was dit. Dit is baie snaak. Okay. Alida. Ja, ek was net bang, jy sê daar, of jy vertel hoe die, hoe daar regte lewendige hoender ingestap kom. Ek weet ons het soveel laag oor die story, o, vader, was baie snaaks. Ja, nee, ek kan dink oor, where did my chicken go? Ja, ja. Okay. Dankie. Okay, so dit vat oefening jylle wat jylle moet luister, hoe die Here met jou praat, dat jy moet oefen, en ek kan nie onthou of ek jylle hierdie getuienis vertel het laas week, of die week voor laas week nie. Ek kan nie onthou nie, maar ek gaan dit maar weer vertel, as jylle achterkom, ek het dit al vertel, raise uit die hand of iets, dat ek net kan sien, ek het dit al vertel, okay, want ek kan nie meer onthou vir wie vertel ek wat nie. So jare wat terug, miskien 2, is ek een oggend ook wat ons met kaar toe gaan, en ek soek die kaarse sleutels nie, en ek kry nie die kaarse sleutels nie, en ek soek, en ek moet ry, ons gaan later vir kaar. En na so half uur se gesoek, vra die Here vir my, hoekom vra ek net vir hom nie? Nou dink ek vir myself, is hier, ek wil nou nie lastig wees nie, want dis net sleutels, jy wil nou nie. Nou ek dink, ek het altyd vir myself gedink, ek wil nou nie die Here pla met dit nie, dit is nou dom ding, ek is seker, hy is baie besig, en daar is baie belangriker gebede nou, as dit nou. So, ek voel net, is dom. Maar ek luister toe, en ek sê vir die Here, okay, waar is ons die sleutels? En ek voel toe nog so, half 'n bietjie, dis dom, en ek raak stil, want dan daar heb ek jy nou geleer, as jy die Here iets vra, raak net stil, en luister. Luister met jou ore, maar in jou gedagtes, nee. En die Here sê, kyk in die bank, langs die bank is daar gat, nee. Julle en vraggies, toe daar, my kleinseun het die sleutels daar ingegooi, en op ons rusbank aan die kant was daar gat, dat ek nie eens geweet het is daar nie, en die sleutels het daar ingeval. So ek sou nou nog gesoek het, of totdat ons getraak het, dink ek sou ek gesoek het, en nou het voor ek hy sleutels gekry het, want ek het nie geweet daar is 'n gat nie, en ek het nie geweet die sleutels is daarin nie. So ek sê toe, dankie Here, voel toe half bietjie skaam oor, en hier gaan ons toe nou aan. En so ruk daarna, 'n paar weke of maande dalk daarna, soek ek eendag die TV se remote. En my kleinseun het die gewoonte gehad, ons het so groot luidspreker gehad wat in die sitkamer gestaan het, maar hy het 'n groot gat in die middel gehad. En dan is my kleinseun geneig gewees om goed daarin te gooi. En toe ek nou begin soek, onthou ek maar, vra die Here hierdie keer nie, ek gaan dan nie eers weer 'n halfuur soek en dan onthou, o ja, ons moet die Here vra nie, so ek toets dit nou, die Here sê ons toets my, nie, en ek sê, okay Here, voor ek nou verder soek, sal jy asblief my wys, waar is die remote, en ek raak weer stil, en ek luister, en ek hoor speaker, nie, ek onthou toe nou die speaker, waar my kleinseun al die goed ingooi, en ek gaan toe en ek skud die speaker en vraggies, wieso is die remote binne in die speaker? Ek meen, dink jy ek sou hom gekry het as ek hom nie gevra het nie? Nee, ek dink nie so nie. En dan die laaste ene was nou 2 weke terug. Soek die, ons bediende kom van maandagoggend en nou soek ons die veiligheidshek in die kombuis sleutel. En ons hang hom altyd so, ek moet dit nou nie eintlik vir julle sê nie, en dan kom breek hulle by my in. Maar ons hang hom altyd so net hier in die kombuis, by so hakie, by die kombuis deur. So as jy nou rarig wil inbreek, kan jy net jou hand so insit, nie. Maar in geval, jy moet eers by die lekkerste heining kom. En nou is die sleutels net weg. Maar die oggend, ek moes iewers heen gaan, so ek het nie kans gehad om te soek nie. En ek sit nou net weg, nie. En toe gery en ek kom toe terug. En sy het nou nog steeds die sleutels gekry, nie. En ek gaan staan uit daar, julle, en ek het nog nie eers gebid nie. Julle weet as 'n skrif wat sê, nog voor jy kan dink of vra, dan die Here sal vir jou doen, nie. Dit het gebeur. En ek staan net daar en ek raak net stil. Ek bid nie eers, ek het regtig nie gebid nie. Ek het net stil geraak en ek hoor aardappels. Ek dink aardappels. Wat the hell? En toe onthou ek, my man het die vorige aand het 'n aardappels uit van skyfies gemaak, nie. En ek het die aardappels gevat van die kas af en ek het dit binne in die groente mandjie gesit wat 'n kassie onder die kas in die kas is, nê. En ek maak toe die laai oop, haal die aardappels uit en ek hoor kling kling kling, dis die sleutels binne in die aardappels. So en dit is wat so amazing is, want weet julle wat, ons maak ons lewe vir onsself so moeilik en al wat jy moet doen is vra. Vra net, die Here sê vir jou, jy kry nie
want jy vra nie. So leer om die Here te vra en leer om te luister en die Here gaan jou antwoord en die Here stel in die kleinste detail van jou lewe belang. En ek meen daar het ek self gedink, ag, ek gaan nou nie die Here pla om vir my te sê waar se sleutels nie. Hy het baie beter goed om mee besig te hou. Maar weet julle wat, net soos wat die Here weet hoeveel hare jy op jou hoof het, so stel hy belang in elke liewe detail van jou lewe. Net soos wat jou kinders met jou wil kom praat en jy wil hê hulle moet met jou praat oor alles wat in hulle lewe aangaan, so wil die Here ook hê ons moet met hom praat en hy wil met ons dinge deel. Daar's ook 'n skrif wat sê die onbekende dinge of die groot geheimenisse van die lewe wil hy met ons deel. Maar ons moet luister, ons moet leer om te luister. Okay. En dan my gebed is regtig vir julle dat die Here so met julle sal praat, dat julle weet dat julle weet dat julle weet dit is hy wat met julle praat en dat julle nooit weer sal terugkyk nie en dat julle in daai nuwe era sal inbeweeg wat jy nie geweet het bestaan nie. Okay. Goed, so waar is ons nou? Hierdie kommunikasie wyse geskied gewoonlik wanneer jy die dag afvoel en iemand onthou soos nou besig om te praat waar die Here ander mense gebruik of dalk 'n e-pos of 'n WhatsApp of iets. Of wanneer die dag afvoel en iemand kom net en stuur vir jou 'n mooi boodskapie, maar ek praat nou nie van hierdie 4 to 10 people or else something bad will happen to you nie. Ek hoor daai goed. Ek praat van iets wat spesifiek net vir jou gestuur is en wat hulle jou met die op die naam noem en met jou praat. Ek praat van dit. Of iemand kom na jou en gee vir jou 'n drukkie of stuur. Ek weet daar, ek dink jy het vandag vir my net gestuur 'n vet drukkie. Jy weet, dis sulke klein goedjies. Jy dink dit is dom of iets, dan en dan kom dit net en dan maak dit jou hart net so warm klop en dan dink jy daar's iemand wat aan my dink. En jy hoef nie baie te sê of ietsie, dis net daai feit dat ek weet jy het aan my gedink, dit beteken vir my baie. So en dis hoe die Here ons gebruik, né? Dit kan ook gebeur deur die prediking van die woord, het sy op die televisie of deur die pastoor. So en dis wat nogals amazing is, so as jy kan 'n preek luister op televisie byvoorbeeld wat gerekord is en die Here kan nog steeds met jou praat deur daai preek, want onthou God is alomteenwoordig en hy kan enige ding, enige plek, enige tyd vir jou doen, né? Okay, dan gebruik die Here drome of visioene. Tianda, lees jy gou vir ons. Okay, ek het Handelinge 2 vers 17. En in die laaste daar spreek God, sal ek vir my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. En dan het ek ook Habakuk 2 vers 1 tot 3. Wag eers die hand, dan moet jy hom nou lees nie. Ek sê nou 'n vraag. Okay. Dankie. Okay, so hierdie is nou my weergawe hoekom ek so dink. Die Here gebruik dikwels drome en visioene wanneer jy te besig is in jou lewe. So onthou jy ek het voorgesê jy's te besig in jou denke, jy's besig om jou te bekommer oor wat gaan ek môre aantrek of waar gaan ek geld kry om die skuld te betaal, wat ook al, jy's heeltyd besig in jou gedagtes. So wanneer jy slaap kan jy nie dink nie, want dan slaap ons mos nou. En dan kry die Here uiteindelik 'n beurt om ietsiekie te kan sê en dan sal hy met jou praat deur jou drome. So die Here praat baie met mense deur hulle drome en so wanneer jy wakker word, skryf jy droom dadelik neer. Weet, maak maar 'n punt daarvan om 'n notaboek en 'n pen langs jou bed te hê of in jou bedkassie se laaitjie of ek weet nou nie hoe lyk julle beddens of goed nie. Maar hou net 'n boek en goed naderby sodat jy die drome kan neerskryf. Daar is baie profetiese betekenisse in drome en jy moet ook net party mense maak baie groot ding van drome. Waak ook maar net dat jy nou nie te veel te wil sien in drome nie. Partykeer is dit onthou baie keer is dit net jou brein ook wat filing doen, as ek dit so kan stel, wat die dag se gebeure verwerk en gaan sorteer in jou onderbewussyn. So baie keer is dit, maar baie keer is dit ook die Here. So jy moet ook daar leer om te onderskei. Maar wanneer die Here met jou praat, dan deur drome en goed ook, skryf dit neer. En as jy nie seker is wat dit beteken nie, gaan praat met mense wat jou wat weet jy kan wat jy weet jou kan help.
En jy kry ook droomboeke met betekenis van die drome. So, ek het ook 'n boek as op PDF format as jy dit dalk belangstel. WhatsApp my maar net dan sal ek dit vir jou stuur. Goed dan, hou jou nou. Hierdie is wat ek vroeër gesê het van as jy vra het vir die Here, skryf dit neer en dan bid jy daaroor en sê jy Here, wat is die antwoord op hierdie vraag? En soos ek gesê het, skryf die vraag neer en dan bid jy dadelik daaroor, dan raak jy stil in jou gedagtes en gewoonlik die eerste gedagtes wat jy dan kry is dan die Here wat vir jou die antwoord gee, dan skryf jy dit daar neer. En dan so gaan jy naderhand die rekord hou daarvan, gaan jy agterkom hoe die Here met jou praat en hoe hy sekere vrae beantwoord. So, is ook 'n lekker manier om te kan sien en in die Bybelse gesigte kan wys, kyk die Here praat tog wel met my. Okay, so hoe oefen ek om God se stem te hoor? Okay, nou kan jy hom lees die hande, Habakuk. Is reg? Habakuk 2 vers 1 tot 3. Op my wagtoring wil ek gaan staan en op 'n skansmuur my stel. En ek wil speer om te sien wat hy vir my sal spreek en wat ek op my klagte moet antwoord. Toe antwoord die Here my en sê, skryf die gesig op en graveer dit op die tafel sodat hulle dit in die verbygaan kan lees. Want die gesig sal nog duur tot op die vasgestelde tyd, maar die spoed na die einde en sal nie teleerstel nie. As dit mag vertoef, wag daarop, want al te seker sal dit kom en nie versuim nie. Dankie. So, as ons nou kyk na daai skrif wat die Hanna nou net vir ons gelees het, sal ons sien, Habakuk het geweet hoe om God se stem in sy lewe te herken. Hy gee, en hier gee hy vir ons 4 praktiese stappe, hoe ons die Heilige Gees daaglik in ons lewe kan herken. Eerstens moet ons oop wees vir die stem van die Heilige Gees, nê? So laat toe dat die Heilige Gees deur jou werk. Ons baie keer dan blok jy die Heilige Gees omdat jy twyfel of omdat jy bang is. So onthou, wees eerder verkeerd as ongehoorsaam. Naaitjie, just do it. As jy dink is die Here en jy is seker nie, doen dit in 'n geval. As jy verkeerd is, is 'n rooi teken, wie jou naam optel nooit by. Maar as jy uitgemis het, dan jy uitgemis, dan gaan die Here iemand anders te gebruik. So, wees eerder verkeerd as ongehoorsaam. Dan, stap 2, raak stil en maak tyd om God se stem in jou lewe te hoor. Habakuk het na 'n stil plek gegaan, waar hy sy gedagtes en emosies vir 'n oomblik kon stil maak, om sodoende God se stem duideliker te kon hoor. En as jy mooi onthou, het Jesus ook, en hy het ook gaan bid in die vroeë oggendure, en voordat hy gekruisig is, het hy ook gaan bid in die tuin van Getsemane. So, jy moet tyd maak om stil te word, en jou gedagte stil te maak, en jouself afsonder. Vir Habakuk was daar die stilplek die uitkyktoring van die stad. So, jou kan dit jou kamer wees, jou kantoor, sodra jy die deur achter jou toetrek, of selfs in jou motor, wanneer jy in die spits verkeer of ry of jou radioverslag afsit. So, jou plek kan enige plek wees, maar dit moet net wees waar jy jou gedagtes kan afskaal. Moet nou nie vergeet waant jy ry nie, as jy dit nie kaart in nie. Maar maak jou gedagtes stil, nie. As jy wonder wat jy moet lees, is hierdie vir jou goeie idee. En ons het dit nou al behandel in hoe doen 'n Bybelstudie. Wat is jou huidige omstandighede? So kom ons vat COVID nou as 'n goeie voorbeeld, siekte. Gaan doen 'n Bybelstudie oor wat dink God wat dink God van siekte of hoe genees die Here? Of gaan doen 'n Bybelstudie oor genesing, veral. En want dit is nou iets wat jy graag meer oor wil weet. So, jy gebruik jou huidige omstandighede en jy gaan lees meer, want dan soek jy mos nou antwoorde. So, kom ons sê, jy sukkel met finansies, jy het nie genoeg geld nie, dan gaan doen jy 'n studie oor finansies. So, wat ook al jou omstandighede huidiglik in jou lewe is, gaan doen 'n studie daaroor. Okay, dan die derde punt is fokus op God. Wanneer jy bid, fokus jy jou hart op God. Rig jou blik op hom. Raak stil in sy teenwoordigheid en deel jou hart en emosies met hom. God het wysheid vir sy huidige situasie. Habakuk het wysheid vir sy huidige situasie benodig en hy het geweet dat net God daardie wysheid aan hom sou kon gee.
op die uitkijktoren het hy die oor van sy hart geopen en, die geest, en in die geesteswereld gekyk om te sien wat het is wat God vir hom wil wys. So hoe doen jy dit? Wanneer jy voor God gaan sit, nooi die Heilige Gees om jou te lei, terwyl jy begin om vir God dankie te sê vir wie hy vir jou is. Vertel hom hoekom jy hom lief het, of vat vers uit die Bybel en bid dit terug vir God. Bijvoorbeeld, Psalm 23 vers 1, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. So dan bid jy, baie dankie Vader dat u my herder is en dat ek niks kort kom nie. Raak stil sodat jy bewus kan word van God se vloei van gedagtes en emoties aan jou binnekant. Nog, ek dink ek het ook al hierdie voorbeeld vir julle verduidelik van as jy stil raak, kry 'n prentjie van hoe jy dink Jesus lyk. En fokus dan op hom in jou gedagtes. So, maak jou oë toe, dit is ook gewoonlik beter, ook nie as jy bestuur nie. Maar dit is gewoonlik beter om jou oë toe te maak, wanneer jy op die Here fokus, want onthou die vyand gebruik ook jou sintuie om jou aandag af te lei, nie. So, maak jou oë toe, dink aan daai prentjie hoe jy die Here sien. Ek sien bijvoorbeeld die Here soos die kinderbybel Jesus, ek sien hom so, en dan fokus ek op hom, maar ek sien gewoonlik net sy gesig. Maar onthou ons niemand weet hoe lyk Jesus nie, so ek sien het soos net in die skaduwee. Ek sien die skaduwee van sy gesig, so ek fokus so op die Here nie. Dan stap 4, hou jou naal van jou gebede en God se antwoorde daarop. So Habakuk het op God gewag vir antwoord. God het aan hom die opdrag gegee om daardie antwoorde op klei tablette neer te skryf. Vandag praat God nog steeds daaglik met ons deur sy Heilige Gees in ons harte. En deurdat jy daardie woorde in jou joernaal skryf, kan jy trek hou van hoe God met jou praat. Dit het ons ook behandel in hoe doen 'n Bybelstudie. So wanneer die Here jou gebede beantwoord, dan skryf jy dit neer, die datum wat hy dit beantwoord het en wat jou gebed was. En sodoende herinner jy jouself aan wat se wonderwerke die Here alles vir jou doen. En ook is dit 'n wapen teen die vyand om te kan wys, kyk hier Satan, die Here beantwoord my gebede, want hy sal ons nou kom en sê, ja, jy is nie heilig genoeg nie, die Here gaan nie jou gebed beantwoord nie. Nee, jy is omdat jy so sondig dat die Here nie jou gebed beantwoord nie. Dis hoekom jy siek is. Dan sê jy nou dink, ja, dis hoekom ek siek is, want ek is nie heilig genoeg of wat ook al nie. Dis nie die waarheid nie. So, hou dagboek van jou gebede, sodat jy die vyand daarmee kan verslaan, en ook dat jy vir die Here kan dankie sê vir alles wat hy vir jou doen. Goed dan, wat is die verskil tussen my eie gedagtes, Satans gedagtes en God se gedagtes? So daar het ek het nou gou vinnig daaraan geraak, so ek gaan kyk die tyd. So ekskuus julle. Okay, kom ons kyk net gou na daai twee. Die Heilige Gees se stem is sag en liefdevol, waar Satan beskuldigend, knaand en uitdagend is. So, 'n voorbeeld daarvan is, kom ons vat weer van Skinder. Jy sal nou lees, jy moenie Skinder nie, en dan sal jy nou voel in jou hart, ja, ek dink ek moet maar ophou Skinder, want dit is nie mooi nie, en die Here wil dit nie hê nie. So, dis 'n sagte gevoel wat jy voel, en dis die Here wat jou sagkens oortuig in jou hart, dat jy moet ophou dit doen. Maar as dit nou so wees dat die duivel jou aankla daaroor, dan gaan hy sê, ja, jy kan in elk geval nie ophou Skinder nie. Dink jy gaan het raag kry, jy is kinder in elk geval te lekker, so hy sal heeltyd kom en jou beskuldig en vir jou ontmoedig deur te dink, jy kan het nie doen nie, of ach, jy is 'n loser, jy gaan het in elk geval nie raag kry nie. Die Heilige Gees gee sagte leiding en spesifieke bewustheid van jou sondes, so hy sal, die Here sal pertinent op 'n ding fokus, so kom ons sê, jy is 'n kleptomaan, ja, julle weet seker almal wat dit is, iemand wat lief is vir steel. So, dan sal die Here sê, dink jy nie, jy moet ophou steel nie, nê? So, hy sal spesifiek die sonde vir jou uitwys. Maar, Satan is vaag en algemeen, en hy bring skuldgevoelens, en gevoelens van gedrewendheid onder dwang, om te slaag of uit te blink, en hy bring 'n vaal onsekerheid oor die sonde. So, hy sal dalk net iets vir jou sê, soos, ja, jy moet ophou om so te sondig. Maar hy sal nie vir jou sê, presies wat nie. Of hy sal vir jou net so laat sleg voel van, ach, jy is niks werd, jy kan in elk geval niks doen, reg doen nie, so hoekom wil jy eers probeer? So hy sal ook kom met daai veralgemening. Ons noem het ook, daar is actually 'n negatiewe denkpatroon wat jy kry, wat ons leer in berading, wat veralgemening is. Dis, jy weet, of
alle, excuse nou, hakkele. Julle hoor seker baie mense sal praat van niemand is meer lief vir my nie, of alles het net verkeerd geloop, of niks wil nooit uitwerk nie. Hulle veralgemeen, daar's nie spesifieke insidente wat sê ja, Vera is nie meer lief vir my nie. Ek sal nou sê almal, niemand is meer lief vir my nie. Verstaan? So ek veralgemeen. So dit is 'n goeie bewys dat Satan is besig om in daai persoon se lewe te opereer en daai persoon leen sy of haar ore uit vir die duiwel. Die Heilige Gees is bemoedigend en is 'n seën waar die vyand is ontmoedigend en 'n swaar las. Die Heilige Gees vergeet van die verlede en die sonde waar Satan alles onthou en herinner jou elke dag daaraan oor wat jy alles verkeerd gedoen het. En weet julle wat, ek moet net weer hierso vir julle hierdie skrif noem. Want het is so, Satan kom, onthou die Here sê, wanneer jou sondes bely, is God getrou en hy verwyder dit so ver soos die ooste van die weste en hy dink nooit weer daaraan nie. Maar Satan kom en hy sê vir jou, ja, jy het alweer gesondag. Ag die Here is nie meer lief vir jou nie. As jy nou doodgaan, dan gaan jy hel toe. En hy kom en hy maak net, hy laat jou voel soos hierdie slegte mens, dat jy kan niks reg doen nie, en jy wil nie eens meer probeer nie, want jy kan dit in elk geval nie reg nie. Maar God sê vir jou, niks wat jy gedoen het, of nou doen, of nog gaan doen, kan jou skei van die liefde van die Here nie. Hy klaar vir jou die prys en die prys betaal. Dit beteken nie, jy kan nou aanhou sondag en God se genade goedkoop maak nie. Jy moet nog steeds strewe na heiligmaking. Maar dit beteken die vyand het nie meer hou vas op jou nie. Hy probeer nog steeds, want ek meen hy tog net 'n kort rukkie op aarde oor, want totdat die Here reg weer terugkom. So hy probeer nou maar alles in sy vermoë om jou aan sy kant te kry. Maar dis nie die waarheid nie. Niks kan jou skei van God se liefde vir jou nie. Onthou dit net altyd. En wanneer hy kom met daai van ja, maar onthou jy in 1903 het jy dit gedoen, dan sê jy vir hom, Satan, maar onthou jy, ek het gebid daarvoor en weer, ek het die Here gevra om my te vergewe, en die Here sê, hy dink nooit weer daaraan nie. So wie's jy om my daaraan te kom herinner? Vat jou paai en baai. So jy moet daaroor, jy moet opstaan teen die vyand. Maar wat doen ons? Ja, dit is so. En dan begin ons, dan verval ons in my pity parties van ons, nê? En môre is jy 'n senuweer wrak en ons moet antidepressante drink, want ek kan nie oor my verlede kom nie. Ek was 'n sondige mens. En dit is wat die vyand doen. Hy kom herinner jou heeltyd aan dit wat gister was. Gister is verby. Môre kom nog. Fokus net op vandag. En weet dat die Here is lief vir jou en niks kan jou skei van hom af. Die Heilige Gees laat jou aangetrokke voel tot God, waar Satan jou laat, Satan sal dit verwerp deur valse heiligheid. Die Heilige Gees bring positiewe woord en die vyand wend dit die woord negatief aan. Die Gees trek jou in gemeenskap in waar die vyand jou isoleer. So onthou ek het jou gesê die vyand wil jou alleen kry want dan kan hy daar vir jou kom jok. Die Here gee vir jou feite van die woord en die vyand speel op jou gevoelens. So weer eens daai van ag, niemand lief vir my nie en ek is nie goed genoeg nie. Wat ook al die gevoel, negatiewe gevoelens is wat jy ervaar. Die Here sal jou sagkens dissiplineer waar Satan jou afbreking aanval. Okay, ek gaan daai gou 'n bietjie ook wil na die laaste een toe gaan. Jesus lei tot nuwe identiteit in Christus. So identiteit in Christus is goed soos ek is die kop en nie die staart nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar omdat Christus my lief het. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Daai is alles, groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Dit is jou identiteit in Christus. Maar Satan kom en hy wil jou ou identiteit laat aantrek van jy's nie goed genoeg nie. Jy's 'n sondaar. Jy gaan hel toe. Hy laat jou verstaan jy's daar's niks van jou is goed nie. So weer eens moet jy die skrif in jou hart kry om wanneer hy met daai gedagtes kom van jy's niks werd, niemand is lief vir jou nie. Niemand wil by jou wees nie, dan val jy hom daarmee aan. Dan sê jy vir hom Satan, maar meer as 'n oorwinnaar is ek as meer as 'n oorwinnaar, ek is meer as 'n oorwinnaar omdat Christus my lief het. So jy moet hom kan aanval met daai woord. Okay. Dan die volgende een is a conviction versus condemnation, so dis nou bietjie in die Engels, maar die Here sal jou gewoonlik convict waar die duiwel jou sal condemn. So jy kan maar self daardeur gaan lees, ek wil nou nie ons les so lank maak vanaand nie, en dan gaan lees weer deur daai aanhangsel A, soos ek vir julle gesê. En dan
die huiswerk vir die week is ook maar net gaan lees weder op Woense 4 stappe, hoe om die stem van die Heilige Gees in jou lewe te herken en pas dit dan prakties toe in jou lewe en kom deel jou ervaring met die klas. Ek wil graag by julle hoor of daar enige een van julle is wat laasweek se huiswerk gedoen het deur te gaan identifiseer het of daar iemand was wat jy moes vergewe het en of jy dit gedoen het en of jy bereid is om dit met die klas te deel. Sê vir ons weer daar. Ek is, kom uit die huisgesin uit waar ons 6 kinders is en waarvan daar 4 broers is en 2 susters. Nou, ok, my suster en 2 en my broer is, 1 broer is oorlede. So ek is die oudste van die 6 en ek het 3 broers wat nou nog lewe. En my oudste broer is altyd aanvallend teenoor 'n mens en hy laat jou voel jy sy mindere, jy beteken niks in die lewe nie, en net hy is die beste, net hy het alles in die lewe en alles, en hy het bijvoorbeeld, toe my mommy oorlede is, het hy gesê, ek het al goed weggesteel, en ek het het besteel, en ek het dit verkoop en alles, en ja, ek het hom vergewe, en, maar toch, elke keer as ek daar gaan kuier, dan het ek gedink, ja, kyk waar sit ek, en kyk wat het jy, en dan is, kan ek net sê, dit is als te danke aan sy vrou, en hy, eintlik besit hy niks nie, eintlik, is ek eintlik ryker as hy, want ek het die Here in my hart, en ek moes hom vergewe het, en dit het my lang gevat om hom te vergewe, en laas naweek, toe was hy in 'n motorfietsongeluk, hy is 'n president van 'n bikersklap, en hy is 'n president, ondervisie president van die NC's en alles, so hy is heeltemal in die wereld in, hy is in die lewe in, hy is hoog aangeskreef in die wereld in. In elk geval, hy was laas naweek, was hulle weg gewees op so'n rally of iets, ek weet nie waar toe was hulle nie, en hy het sonnig aand was hy in 'n motorfiets ongeluk. En niemand het my gesê van dit nie. Niemand. En toe agterna moes ek hoor, nou, met my verjaarsdag toe hoor ek, my broer het 'n week laas gedrink. So. En hy het gesê, ja, as die assuransie nie sy motorfiets gaan herstel nie, as hy hom afskryf, gaan hy nooit weer aan 'n motorfiets ry nie. En hy gaan nooit weer drink nie. Oh, julle, ek het sy huis geseën. Ek het daar gekuier in maart maand. Ek het daai huis geseën. Ek het dit geolie, die bed waarop slaap, die kussings. Ek het 'n woonstel wat ek baie graag wil hê, het ek geseën. Ja, ek het dit gedoen. Julle, ek het dit regtig gedoen. Okay, ek kan nie die woonstel kry nie, want hulle wil dit nie vir my gee nie. So, maar het maak nie saak nie, ek weet die Here het vir my iets beters in gedagte, maar ek weet net, ek het my broer vergewe, en wat met hom gebeur het, is dit hoe die Here met hom praat, dit is die Here se manier om met hom te praat, om hom terug te kry, dat hy van die wêreldse dinge af kan wegkom. Amen. Dankie Vera, dit moet ons deel, en met die, om terug te gaan tot die vergifnis toe, as jy nou in hom dink, en die goed wat hy vir jou gesê het, wat voel jy in jou hart, as jy daaraan dink? Ach, ek sê, miskien sê ek wel gehad het, hy moes vir my opkom na my toegekom het, en vir my te sê, hy is jammer, maar ek weet hy sal nie, want dit is nie sy geaardheid nie. Nee, ek het vrede in my hart oor dit. Dit maak my net hartseer, as ek dinge hoor, en niemand praat met my oor dit nie. En, ja, dit is seker maar hoe hulle is. Jy kan dit seker nie verander nie. Maar wat ek bedoel, as jy nou dink aan die voorvalle wat hy jou valslik beskuldig het, onder andere dat jy jou ma so goed gespeel het, maak het nog seer as jy daaraan dink? Nee, dit maak nie seer nie. Okay, so dan wys dit die vergifnisproses is afgehandel, nee? Ja, en dit maak nie seer nie. Okay, prys die Here. Dankie weer daar.
Is daar nog iemand wat wil deel? Niemand? Kijk, Pastor Jock, is daar ietsie wat... Alina, ek het so gevoelige tyd gehad, jy wil iets sê. Toe wil ek vir jou vraag, maar vraag, gaan maar. Ek wil net, Weda het nou gesê, sy het haar woonstel geseën, maar sy het nou nie gekry nie, maar weet jy wat, al het jy nie gekry nie, het jy die plek geseën vir die mense wat daar intrek wat het al nodig gehad het. Alida, daar gaan niemand intrek nie, haar dogter is in die woonstel oorlede, so hulle wil nie die woonstel uithuur nie, hulle wil het ook nie vir iemand gee nie, want sy het toch nie afskeid, klaar afskeid geneem van die woonstel nie. Ok, maar dan is het nog steeds raar, want dit is een proces, so jy het gedoen wat gedoen moes geword het, so dit is goed, ongeacht, dit is goed. Ja. En dat ek nou net dit vir jou genoem het. En dan, een ander gedeelte wat ek ook rondom die, om die Here of die Heilige Gees se stem te hoor, om vir ander mense goeders te doen, is nou reg, ons verstaan allemaal daai ding, maar is ook baie keer vir jou eie beskerming, om te hoor, wanneer hy met jou praat, soos wat jy nou gesê het, die lijn van, jy moet nou iets nie doen nie, want jy kan al skade kry later, of wat ook die geval mag wees. So, ek wil vir julle hierdie getuienis gee, wat rarig nogal baie weird was. Ek weet nie, as julle afry by van Pretoria af Johannesburg afkom, en julle kom in Pretoria en dan gaan jy moes nou af daar by Eeuwfees, dan sien jy moes nou die Unie gebouwe daar, as die paaie split moes nou al weet, na die fonteine toe in sikke klas van goeders, ek weet nie of jy weet van die paaie nie. Hallo? Ja, my hoor? Ja. Ek probeer nog picture, ek is nie baie goed in die richting nie. Hallo? Ons hoor jou, Alida? Oké, nie, is recht so. So met ander woord, jy kom so af, dan is daar drie bane, en dan is nou die middelman, jou fees af, of ramp, na die fonteine toe, maar in elk geval. Die specifieke dag het ek gerei, ek was op toek gewees na een bybel, die ouwe vertaling, ek het omtrent rondgerei op soek na die ouwe vertaling, en toe van daar af, van Colonnade af het ek uiteindelik met ons centurion toe moes gegaan het, en ek het olijf, salfolie gesoek. So het ek toe nou gerei met die goed op die seat. En toe ek nou terug rei, ek het net die vreemde gevoel begin ek kry, maar kyk, neem waar, net die woord neem waar. Dis al, net Alida, neem waar. En ek moes net kyk. En daar het 'n kar gekom met 'n paar mense verby my, en as 'n klein oenoutjie dingetjie. En die ouens het verby my gekom, daar was net wel geen karre gewees nie. Niks karre nie. Was net ek gewees, en dan het 'n ander karretjie. En die karretjie het verby my gekom normaalweg, en die volgende oomblik toe lyk daai kar soos 'n dingetjie toe. Toe gaan hy links en rechts oor die pad, en hy werklik waar het, dit was die vreemdste ding gewees, en hy het afgestorm, hy het afgejaag gekom op my, en hy het werklik, dis asof hy opgetel is en omgedraai is, en om aan die kant toe te gaan, is alles oor, Adia, neem waar, ek gaan dit afgetrek, en vraag sê, alright, maar daar was niemand op dat, dis a highway, daar is niemand, dis is Saterdag, daar is niemand, dis met ons twee, daar is niemand, die pad is stil, en ek kyk so terug, en op die hoogtekie, staan daar een man, kyk net op, en die, daar staan een figuur, wel, het is een man aangetrek, want dit broek en hemp, wat kan, maar daar staan een figuur,
En ek kyk terug na die karretjie toe, en die mens is nou heel geratel, en ek kyk net terug en toe is die figuur weg. So, dit was 'n bonatuurlike ingryping gewees vir sekerlik vir die mense in die kar. Maar die rede hoekom ek hierdie getuienis gee, is om te hoor wanneer hy sê, neem waar, pas op, kyk na, wees versigtig. Waarskuwings is ook van die Heilige Gees af. Ja, dit is. Dankie Alida. Ja, gaan dalk, ek meen, askies, wil jy nog iets sê? Ja, ek sê net, oké julle. Die feit ook dat hy vir jou gesê het, neem waar, die figuur wat jy gesien het, dat hy by jou aandag daarop gevestig het, daarop dat dis hy wat ingegryp het ter beskerming van die mense. So, dit is soos wat jy sê, as die Here praat met ons luister, so, en het sien het, om ander mense te help, het is vir ons self ook. Dis soos wat ek gesê vroeger, as jy gevoel kry, moet nie ry nie, en dan gebeur daar ongeluk voor jou, en dit kon net so wel jy gewees het. So, ja, en daar is al baie stories wat ek al gehoor het en gesien het, hoe die Here engele ook gebruik om mense te beskerm, in ongelukke of wat ook al die redes mag wees, so nee, ons moet net luister en soos ek weer eens gesê het, maak het 'n prioriteit in jou lewe om God se stem te hoor en jy sal nooit spyt wees nie. Ek wil hierdie laaste getuienis met julle deel van hoe getrou die Here is, nê? Nee? En weer eens vergewe my as ek het al reeds vertel het. maar ja, dit gaan, my dogter was op hoërskool. Ek dink sal het 6 of 7, ek kan nou nie precies onthou nie, maar hulle is mos baie slim op hoërskool. En ma weet niks en hulle is nou net, jy weet, julle ken daai tienerstadium, nê? Sy was so. Maar nietemin, sy kom toe die een aand, dit was 'n Woensdag aand, by die huis en sy vra toe, ja, kan sy na 'n vriendin toe gaan? Hulle gaan na 'n selgroep toe, nê? Ek tog toe nie, okay, dit klink vir my graag, dit is nou mos nou kerk, so ons moet ons nou hê, hulle moet die dinge van die Here nastrewe en ek sê toe ja. En weet julle wat, sy was skaars by die deur uit, nê? Toe sê die Here vir my, sy gaan nie waar sy sê sy gaan nie. En ek sommer dadelik half kwaad vir haar, wil haar terugroep, en maar dis klaar te laat, sy is klaar weg, nê? En ek sê, okay Here, nou waar toe gaan sy? En die Here sê, ek moet in my kar klim en ry. Maar ek het nie 'n klou waar toe ek moet ry nie. Ek sê toe, okay, ek sê dit verkeerd as ongehoorsaam. Ek klim in die kar, en weet julle, ek het julle al gesê, ek is baie rigtingbedinges, nê? So, prys die Here vir GPS, ek luister vir GPS, soos wat ek vir die Here luister, ek dwaal nie links of rechts af nie, ek luister, en ek ry toe, nou, dan hoor ek, julle, ek beloof, hierdie is een innerlijke getuienis, saam met die Heilige Gees, ek jok nie vir julle nie, ek weet, nê? Dit is die Heilige waarheid. En dan hoor ek, dan sê die Here links, rechts, hoe ook al ek moes ry. En eventually ry ek na 'n plek toe, toe is hulle by 'n huis, maar by die huis, dit is soos 'n pub eintlik, toe is hulle besig om pool te speel, nê? Nee? So ek stop toe daar, en jy kan dink die verrassing op hulle gesigte, toe ek hulle nou daar gaan uithaal, want hoe weet ek nou hulle is daar? En ek sê toe, kom bykie hier, en ek het die twee keer geroep, want dit is het so'n kroeg ding, waar hulle toe nou gekeier het, en pool gespeel het, lekker selgroep, en ek sê natuurlik, baie kwaad, ek sê vir hulle klim, en my dogter is soos in so geskok, sy kan nie glo, hoe weet ek nou, hulle is daar nie, sy vra my toe, hoe weet ek, sê ek vir, die Heer het vir my gesê, so van daar af toe, was hulle maar redelijk skrikkerig om vir my te lieg, want die Heer sê vir my, so, dit is nog 'n voordeel, van hoekom jy die Here se stem moet hoor, want hy vertel vir jou die geheimenisse. So, mense kan jy nie kom bullshit nie. So, ja, gele, dis regtig die moeite waard om God se stem te hoor. So, koop hy tyd uit, saam met die Here, maak tyd vir hom die dag, en ja, ons allemaal raak maar nie lus nie, en jy het jou daar, maar moet nie om afskeep nie, en dan sal jy ook al die groot dinge ervaar en beleef wat die Here beleef het, en nog meer sal jy doen. So, dis regtig my begeerte vir elkeen van julle. En ek dank julle, South Africa, dat julle elke dinsdag aan so getrou kom klas loop. Mag die Here julle regtig oorvloediglik seën, en mag julle nooit hierdie kennis verloor wat julle opdoen nie, en mag julle dit gebruik om eendag ander mense te leer, en ander mense na die Here te lei, en te leer met die inligting wat julle hier kry. Pastor Jock, wil jy ietsiekie bysê?
Ja, wat ik al onderbreng my sê. Pastor Elaine is, so waardeer al jou moeite ook wat jy insit. Om hierdie goed voor te bereid is, kom nie oornag nie. Het is harde werk en feit dat jy dit aanbied vir ons, waardeer dit en ek geniet dit ook hoor. Oh. Baie dankie. Ach, baie dankie, jy had my nou so my bloos. Maar baie dankie, ek waardeer die herkenning regtig baie. Aangezien jy nou so, gee die haarkie, dankie die hande. Ach, jylle praat nou my taal, my liefdestaal is opbouwende woorde, so nou praat jylle my taal. So, ach, dankie jylle, dit is vir my net een eer, en ek dankie jylle dat hy my gebruik as een instrument in jylle lewe. So, ja, is ook jy altyd so lekker nie. Maar, mys is nie altyd les vir die rekenaar en die lesse en goed te sien, maar ek prys die Here nog steeds daarvoor dat ek een verskil in julle lewens kan maak. Pastor Jo, kan ek jou asseblief vra dat jy ons sal afsluit? Ok, kom ons bid saam. Kom ons sluit ons oor. Vader, dankie vir ons tyd wat ons gehad het om vanaand saam te spandeer. Here, ons het reeds vir die versoeke gebid en ek weet, Here, dat u ook daar gaan ingryp en wonders doen in mense se lewens. Here, dit is vir ons so voorreg om te kan weet dat ons hemelse Vader het wat met ons praat. Here, u los ons nie maar net om op ons eie aan te gaan en te wonder wat gaan aan en wat lê voor nie. Here, u het vir ons die woord gegee en wat ons kan lees, het vir ons die Heilige Gees gegee wat in ons woon. En Here, U is ook nie beperk nie. U gebruik enige manier om met ons te praat. Help ons net, Here, dat ons ons ore sal oopmaak om te hoor dat wanneer U praat en dat ons gehoorsaam sal wees om dit te kan doen. Here, ons wil hierdie verrigtinge dan nou afsluit in U wonderlike naam. En ek vra, Here, dat U saam met elkeen spesiaal sal wees wat ook hierdie verrigting bygewoon het, hierdie lesing bygewoon het en vir hulle wat het ook na die tyd gaan luister. Here, dat jy hulle sal seën en dat jy hulle sal gebruik tot uitbreiding van u koninkryk. En ons sê vir u dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Pastor Jacques. Dankie vir elkeen van julle wat gedeel het en saam gepraat het. En die van julle wat nog nie julle toetse vir my gestuur het nie, stuur asseblief julle toetse. En dan moet julle lekker aand hê verder en 'n lekker week verder. Pas julle self asseblief mooi op. En dan sien ek julle weer volgende week. Lief vir julle en julle moet lekker slaap hoor. Bye. Lekker weeks allemaal. Blessings vir julle. Bye. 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 Bye.